Goeiedag. Ek is vandag hier in die stad van Londen en ek staan hier in Paternoster Square. En agter my, soos julle seker kan sien, is St. Paul's Cathedral, 'n kathedraal wat al meer as 1400 jaar oud is en steeds vandag hier by ons staan. Welkom by vandag se episode van Reis en Refleksie. En ons gaan vandag 'n bietjie kyk na St. Paul's en 'n gedagte wat ek graag met julle wil deel oor hierdie fantastiese gebou en kerk. Tydens sy bestaan het hierdie kathedraal al soveel verandering gesien en deurstaan. Ons denk maar aan die verskillende mense wat in die kerk en sy sale geloof en geprys het en die Here daar ontmoet het. Die verskillende leierskap wat 'n pad saam met die gemeenskap en die gemeente gestap het. En dan natuurlik ook die oorlog wat het deurstaan het. Die vuur waardeur het gegaan het. Ja, die kathedraal is in sy bestaan al 5 keer herbou. As ons so daarna kyk, dan is hierdie kathedraal en gebou en kerk 'n baken en 'n kenmerk van kultuur, van geloof in 'n moderne en 'n veranderende wêreld. St. Paul's Kathedraal is sekerlik een van die bekendste kathedrale, nie net hier in Brittanje nie, maar reg oor die wêreld. En dit was ontwerp gewees deur die bekende Britse argitek Sir Christopher Wren. En as ons kyk na die kathedraal, dan besef ons daar is soveel unieke eienskappe waarvoor hierdie kathedraal bekend is. Van die groot, ontzaglike, hoë kolomme en pilare, tot die koepel, wat mens vir myle heen ver kon sien. Dit was die hoogste punt gewees vanaf 1710 tot 1963 hier in Londen. En die rede daarvoor was om Christendom die hoogtepunt te gee, dat God die allerhoogste dan ook is. Hierdie kerk was 'n baken gewees in hierdie gemeenskap, 'n baken wat vernoem was na St. Paul, Paulus toe, om te verduidelik en uit te wys dat God se woord verkondig moet word. 'n Baken vir die gemeenskap, 'n baken vir Brittanje en so ook vir Christendom reg oor die wêreld. Wanneer ek na St. Paul's Kathedraal hier agter my kyk, is dit nie die grootte van die gebou en die majestueuse saal aan die binnenkant wat my tref nie. Dit is ook nie die ligging en posisie in die middel van die stad langs die Theemsrivier wat vir my uitstaan nie. Dit is nie die groot getalle mense en die hoeveelheid voete wat deur die deur van die kathedraal inkom as besoekers wat so uitstaan nie. En dit is ook nie die doodse stilte daar binne in die saal wat my werklik so tref nie. Nee, as ek na hierdie kathedraal kyk en kyk hoe hy funksioneer binne hierdie gemeenskap, is daar soveel kosbare dinge wat belangrik is vir jou en vir my. Dit is vanaf die baristas wat in die koffieshop werk, die personeel wat hierdie gebou aan die gang hou, die predikers, die diakens en ook hulle wat pastoraal na die huislooses hier in die omgewing uitreik, die hulpelooses versorg en voorsien en natuurlik hulle wat hartseer is, vertroos in tye wanneer hulle die nodigste het. Ja, elkeen wat 'n bydra maak om hierdie kerk te verteenwoordig as die liggaam van Christus in hierdie gemeenskap. Dit is wat uitstaan in 'n kerk wat meer as 1400 jaar al reeds hier is. Ons lees in Matteus 4 en Markus 3 en Lukas 5 hoe Jesus sy disippels geroep het. En wanneer hy sy disippels roep, is dit 'n diverse groep mense wat hy roep om hom te volg en saam met hom hierdie pad te stap. 'N onverwagse groep mense wat binne daardie kultuur en samelewing nie noodwendig gekies sou gewees het nie. En steeds roep Jesus hulle om sy disippels te wees, om sy hande en voete te wees na sy kruisiging. As gelowiges is ek en jy ook 'n diverse groep mense. As broers en susters, as vriende, is ons uiteenlopend. Maar God ken ons. Hy ken jou en hy ken my. En hy roep ons. Hy roep ons om sy hande en voete te wees, daar waar ons ook al is, daar waar jy ook al mag wees, waar ook al jy in die wêreld jy jou bevind. Of dit is vir 'n dag, of 'n week, of 'n jaar. Watter waarde voeg ek en jy tot die liggaam van Christus? Hoe beeld ons sy liefde en genade, en hoe verkondig ons sy verlossing daar waar ons is? Mag ek en jy van hier af uitgaan, elke dag vorentoe. En mag ons weet, dit maak nie saak hoe ons lewens lyk nie. Ons 'n bydra kan lewe. Hoe divers of anders ons ook al is, God ken jou en hy roep jou om sy kind en disipel te wees. Kom ons bid saam. Dankie Here vir geleenthede en geboue soos in Pauls,
wat ons herinner daaraan, dat U van die eerste skepingsoomblikke af voorsiening gemaak het vir verskeidenheid. Dat U vir ons, of ons nou 'n klein gemeente was, soos toe die kerk gestig was in hierdie area in 600 na Christus, of soos het vandag staan as 'n groot gebou en baken in 'n gemeenskap, dat U ons roep, Here, om U naam groot te maak, om U lig te skyn, of ek 'n barista is, of ek 'n CEO is, en of ek 'n prediker, of 'n welsynswerker is. Dankie dat ons U liefde kan leef, elke oomblik van elke dag. Wil U ons toerus, deur U Heilige Gees, om daar waar ons is en leef, U naam, U liefde, en U grootheid te verkondig, deur alles wat ek doen. In Jesus naam bid ons dit alleen. Amen.